Goeiemôre almal. Lekker om weer vanoggend saam te wees. Hoop dit gaan goed met julle almal. Hierdie week praat ons om die vreugde van die Here of die blydskap van die Here in ons lewens te hê. En as jy dit moet vergelyk met iemand wat deur depressie gaan, is dit die teenoorgestelde van vreugde of blydskap van die Here. En ons dra as Christene hierdie gawe van die Gees elke dag van ons lewens wanneer ons na ander mense toe gaan. En die vreugde van die Here is ons sterkte, is ons deurbraak, is ons krag, is ons oplossing baie keer in plaas van om in depressie in te gaan. En ek wil vir ons lees vanmôre uit Galasiërs 5 vers 22 uit, welbekende skrif wat sê: "Maar die vrug van die Gees is liefde, blydskap of vreugde, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing." En ek wil net weer sê, die vrug van die Gees, dis nie ons vrug nie. Dis die vrug van die Heilige Gees, is liefde en vreugde. En is die vreugde van die Here in elkeen van ons. En ons kry dit deur by die Vader te sit, met 'n intimiteit met die Vader te hê. Dan kom daai vreugde in ons lewens deur en dit kan ons uitdra na ander mense toe en dit veroorsaak dat ons 'n impak in hulle lewens het en ook in ons eie lewens waar ons die deurbraak sien kom. Mag jy geseën wees hierdie week soos wat jy lewe in die vreugde en vol vreugde, die olie van vreugde van die Here in Jesus naam.